Goeiemôre broers en susters, daar is vanoggend net weer die volgende paar afkondigings van die kerkraad se kant af. Die offergawe is vanoggend onder die diens is vir die instandhouding van die erediens en na die diens vir die barmhartigheidsdiens van die diakonie. Ja, daar is nie hierdie week verjaardag nie, maar ons gebede dra ons in besonder steeds vir oom Skalk van Zyl aan die Here op. Hy is weer gedurende die week in die hospitaal opgeneem. Dit gaan alweer redelijk beter met hom, maar ons steeds bid steeds vir die Here se krag en nabyheid vir versterking. Broeder Rolf Martens word ter approbatie, dit beteken ter goedkeuring, as diaken aan die gemeente voorgehou. As daar geen wettige besware ingedien word nie, en as hy ook bidden die roeping opvolg, sal hy as die Here wil volgende Sondag tydens die aandiens bevestig word. En dan is daar vanoggend na die erediens ook 'n erediens aan huis van broer George en suster Takkie Du Plessis. Hulle kan fisies nie meer hier in die kerk wees nie, maar ons het daar by hulle 'n diens ook vanoggend. Hierdie week is daar nie katkesasie nie, die katkesasie vir die hoërskool het ook al afgesluit vir die kwartaal, maar die Bybelstudies gaan die normale tye voort. Dinsdag aand is jeugbybelstudie. Donderdagoggend om 11:00 is daar weer senior bybelstudie hier by die kerkgebou. Almal is baie welkom, ook die wat nie so senior is nie. En dan is daar ook donderdag aand bybelstudie om 6:00 hier. Dit sal nog bevestig word wat dit is, die handelinge bybelstudie. Dan word almal uitgenooi vir tee en koffie na die erediens. Gaan direk nadat ons die Here se seën ontvang het, die Here loof deur saam te sing uit Psalm 95. Psalm 95 word ons opgeroep. Kom, laat ons jubel voor die Heer, laat ons om toesing, lof en eer, die rots van heil wat ons oordek het. Direk na die seën sing ons Psalm 95 vers 1 en vers 4. Mag ons afhanklikheid voor die Here bely. So mag ons die erediens begin in kleinheid voor God en sy almag. Ons doen dit in die woorde van Psalm 125. Die wat op die Here vertrou, is soos die berg Sion wat nie wankel nie, maar bly tot in ewigheid. Rondom Jerusalem is daar berge. So is die Here rondom sy volk, van nou af tot in ewigheid. Geliefde broers en susters, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus in die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Saam met Christus se kerk oor die hele wêreld en oor alle tye heen bely ons ons geloof saam. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Gegrond in hierdie belydenis wil ons ook luister na die Here se wet, omdat die Here ons bevry het, nie net uit die slavernij van Egypte nie, maar uit die slavernij van die sonde, gee hy dat ons hom as sy kinders mag dien, en daarom wil ons sy wet so graag hoor. En dan gaan ons direk na die wet en antwoord daarop sing uit Psalm 24. In Psalm 24 vers 2 sing ons, wie sal die Godsberg op kan gaan, en wie sal op sy top kan staan, om skitter deur God sy heilighede? En dan hoor ons, hoe word in die psalm gesê, die man wat rein van hart en weg, sy siel aan nietigheid nie heg. En die wet van die Here sien ons, dat dit nie ons in onsself is nie, maar dat dit Christus is, wat so op die berg van die Here kan gaan staan, en dat ons deur hom ook voor die Here mag leef. Ons luister so na die wet, en dan sing ons Psalm 24 vers 1 en 2. Toe het God al hierdie woorde gespreek, en hy het gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor hom aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Thank you.
Ons Vader wat in die hemele is, U is heerlik en U is bekleed met majesteit en eer en aan U krag is daar geen einde nie. En wie is ons, almachtige Vader, om U te aanbid en U te loof? Al die stemme oor die hele aarde kan nie genoeg doen om U te verheerlik nie. Elke tal en elke mond kan bely U is God en toch kan ons U eer nie meer maak as wat het is nie. Want U is wie U is en U is volmaak wie U is. En toch is dit ons dankbaarheid, Vader, dat ons nie U heerlikheid meer hoef te maak nie, maar dat ons dit eenvoudig mag erken en dat ons mag bely U is waarlik wie U is en U besit die hele aarde, die ganse aarde, die lande en die mere en alles wat leef, dit is U eiendom, Vader. En as dit alles aan U behoort, dan ons ook. Ons verdien het nie om voor U te staan nie. Ons het so pas erken, wie is dit wat voor U mag gaan staan, soos wat U omskitter is met U heiligheid. Dis die man wat rein is van hart en van hande. En ons ken onsself. Ons weet wat ons bedink met ons harte en wat ons begeer. U weet die gedagtes wat ons koester. U weet ook wat ons doen met ons hande. Alles wat ons uitvoer met ons hele bestaan, dis boos. Ons het geen plek voor U in onsself nie. En toch, Vader, mag ons sing van een wat dit volbring het. Christus, U Seun, wat in volkome reinheid van hart en in gehoorsaamheid van sy hande gehoorsaam was tot aan die kruis en aan die kruis sy gehoorsaamheid vir ons gegee het en ons gehoorsaamheid op hom geneem het, wat ook gaan sit het aan die rechterhand en ook op hierdie eindste oomblik vir ons intree. Daar is niks wat ons het buiten deur Christus nie, en daarom wil ons bid en daarom wil ons sing en daarom wil ons U wet hoor om daaruit te leef. Ons is swak en nietige mense, maar mense aan wie genade bewys is, deur U. En U weet ook nou, soos wat ons hier in U eredienst weer by mekaar is, wat alles in ons binnenste aangaan. Op baie plekke is ons ontsteld en onrustig. Ons bekommer oor ons geliefdes. Ons bid vir broer Skalk, waar hy in die hospitaal is, en ons bid dat hy mag sterk word weer na lichaamskrag as dit U wil is. Ons bekommer oor mekaar op baie ander maniere. Ons mis geliefdes wat ver van ons is. Ons beleef ook beproewings in ons eie wêreld. Ons wonder oor versorging en waar ons hulp vandaan gaan kom. Maar dan kom ons altyd terug op hierdie vaste grond van U belydenis. Ons hulp is van U, die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. En laat ons toch daarby vaststaan, Vader. Ons is onrustig in onsself, maar laat ons tot rus kom by U, en laat ons tot rus kom in U woord. En ons dankie dat U ons nou hierin ook rustig maak. As ons nou gaan stil word en gaan luister na wat U sê, wil U met ons werk. Neem ons in U eie hande en vorm ons. U het ons kunstig aan mekaar geweef al voordat ons gebore was, en wil U soos 'n goeie bouwerker ook so met ons werk en ons beitel en ons skaaf, dat ons gevorm kan word soos U ons wil hê. Dankie dat ons reeds in Christus rein is, en laat ons uit hierdie reinheid uit ook nou leef. Louter ons soos goud,
dat ons ook daardoor al die beproevingen in hierdie leven kan deurstaan. Dus dank je dat ons uw woord mag hoor. Dit is levend en krachtig, dit is skerper as enige tweesnijdende swaard en dit dring deur tot murg en been. En wil u ook nou so met ons werk, dat as die woord vir ons uitwys waar ons skuldig is, dat ons dan mag vlug na Christus, ons enigste verlosser, maar dat ons dan ook op die pad van ware bekering uit hom uit mag leef. Ons kan het nie uit ons eie doen nie. En daarom bid ons vir die krachtige werking van die Gees, deur die woord. Ons vra dit net in die naam. Amen. Broers en sisters, ons luister vanochtend weer verder na die Here se woord, soos ons verder vorder in die reeks vanuit Sagaria. En ons kom vanochtend by die sesde nagesig van Sagaria. Daarvan lees ons in Sagaria 5 vers 1 tot 4. Maar voordat ons dit gaan saam lees, lees ons eers 'n ander gedeelte wat hiermee verband hou uit die Nuwe Testament, uit Hebreërs hoofstuk 12. Lees uit Hebreërs 12 vers 4 tot 15. Hebreërs 12 vanaf vers 4. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. En julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns gespreek is. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet en hy kastei elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns, want watter seun is daar wat die vader nie tugtig nie? Maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Verder, ons het ons vaders na die vlees as kastyders gehad, en ons het vir hulle ontsag gehad, moet ons nie veel meer aan die Vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie? Want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig, maar hy tot ons bes wil, sodat ons sy heiligheid deelagtig kan word. Nou lyk elke tugtiging of het op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer het egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom, rig die slap hande en die verlamde knie weer op en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepel is nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak word. Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. En pas op dat niemand in die genade van God veragter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek, en baie hierdeur besoedel word nie. Lees tot sover uit Hebreërs hoofstuk 12. En dan die tekst vir vanoggend se woordbediening, Sagaria 5 vers 1 tot 4. En ek het my oë weer opgeslaan en gekyk, daar was 'n vleiende boekrol. En hy het vir my gesê, wat sien jy? Toe antwoord ek, ek sien 'n vleiende boekrol, sy lengte is 20 el en sy breedte 10 el. Daarop sê hy vir my, dis die vloek wat uitgaan oor die ganse land, want ooreenkomstig daarmee sal al die diewe hier vandaan weggeruim word, en ooreenkomstig daarmee sal al die myneediges hier vandaan weggeruim word. En laat dit uitgaan, spreek die Here van die leerskare, en dit sal kom in die huis van die dief, en in die huis van hom wat vals sweer by my naam, en dit sal binne in sy huis vernag, en dit verteer saam met sy balke en sy klippe. Lees tot sover uit die woord van die Here.
Geliefde broers en susters in ons Here Jesus Christus, wat Sagaria hier in sy 6de gesig sien, is 'n vreemde beeld. Is 'n beeld wat eintlik ons gedagtes oortref, en onsself sal ons nie daarby kom nie. Hy sien 'n boekrol, en dit op sigself is nie vreemd nie, boekrolle was algemeen, maar hierdie is geen gewone boekrol nie, hierdie boekrol vlieg. En buiten dat hierdie boekrol vlieg, is hy ontsaglik groot, 20 L by 10 L. So ons het in ons eie terme wil omsit, dis 'n boekrol van 9 meter by 4,5 meter. Dis massief, vreemde gesig, broers en susters. En toch ook 'n duidelike gesig, want dis Godse woord, en dis Godse openbaring. Dis nog 'n gesig waardeur Christus openbaar hoe kragtig hy werk met sy volk. Dit gaan steeds oor die herstel van sy kerk hier op aarde. Daar is Israel terug uit die ballingskap in hulle eie land en deur al die naggesigte wys die Here hoe werk hy met hulle en bring hulle weer op die been dat hulle as sy volk kan leef om hom te dien. Daaroor gaan al die gesigte, daaroor gaan ook hierdie gesig oor die boekrol ingesluit. En toch as Sagaria hierdie boekrol gesien het geliefdes, moes het op zichzelf sekerlik een stuk van vrees in sy eie en die volkse binnenste ontlok het. Want die laaste kere voor Sagaria, waarvan ons in die Oude Testament lees, dat daar een boekrol aan iemand gegee is, was het elke keer een boekrol met bitterswaar nuus gewees. Denk aan voor die ballingskap. Dan hoor ons bijvoorbeeld van die profeet Jeremia, wat op een boekrol moet skryf van al die onheil wat oor die volk moet kom. Zwaar nuus. Of denk ook aan die profeet Jesegiel. Terwijl die volk in ballingskap is, dan gee die Here ook vir hom 'n boekrol, wat hy uiteindelik moet eet, wat bitter proe. Nog 'n boekrol weerskante beskryf met klaagliedere en gesig en wee. Sagaria hier 'n boekrol gesien het wat aankom, dan moes dit hom laat wonder het. Wat nou nog? Wat 'n swaar nuus kan ons nou nog dra? Wat sal die inhoud wees van 'n boekrol van 9 meter by 4,5 meter groot? En inderdaad, so lees ons, die inhoud is swaar. Het gaan oor Godse vloek. Maar so swaar soos wat dit is, broers en susters, so heerlik is dit. En so heerlik soos wat dit is, so troosvol is dit. Want ook dit gaan oor Christus se liefde en sy herstel van sy kerk. Christus wat persoonlik met sy eie hande met sy kerk werk en hulle persoonlik ook tugtig in sy liefde. En dit hoor ons in hierdie 6de naggesig. Christus tugtig sy kerk. En daarin besef ons deur die tugtiging ontbloot Christus die sondaar. Hy maak ons sonde oop, maar ook deur die tugtiging genees Christus die sondaar. Hy maak dit wat so oop is weer toe in sy genade en hy maak dit heel. En laat ons eers mooi voor oë kry, broers en susters, wat Sagaria in hierdie gesig sien, en vooral wat die betekenis daarvan is. Is immers nie maar net so, dat Sagaria juist 'n vleende boekrol van massiewe grootte sien nie. Dis alles deel van wat die Here van homself openbaar. Die heel eerste wat Sagaria opmerk met reg is, hierdie boekrol vlieg, soos 'n roofvoël wat uit die lug uitkom, met 'n bek en klauwe waarvoor lewende wesens hier op die aarde moet sidder. As hierdie boekrol vlieg, wil dit sê, dis gevaarlik. In vers 3 hoor ons juist dit, dat hierdie boekrol gevaar inhou. Dit is die vloek wat uitgaan oor die ganse land. Die ganse land, elke deelkie, elke stukkie, tot by die millimeter toe. As iets vlieg, dan kom dit oral. Dit gaan waar dit wil, dit word nie ingeperk deur grense nie. In vers 4 se einde word dit ook weer vir ons beklemtoon. Dit sal binne in sekere mense se huis vernag en dit verteer saam met sy balke en klippe. Niemand is vrygestel van wat hierdie vreemde boekrol inhou nie. Nie eers jy in die diepte van jou binnekamer waar jy dink jou eie gedagtes gekoester kan word en wat jy kan wegsteek vir alle mense nie. Dis oop en bloot voor dit wat hierdie boekrol inhou. As die volk Israel nog nie dit op sigself gehoor het, broers en susters, kon hulle miskien gedink het, dis die Here se vloek wat die ander nasies buite onsself sal tref. Dis die Here se vloek oor die Babiloniërs wat ons so verdruk het,
of oor die Samaritane wat ons so verhinder om die stad te herbou en die tempel te voltooi. Maar luister ons verder na die gesig, dan kom ons achter hierdie boekrol vlieg nie soos 'n roofvoël net oor die nasies buiten Israel nie, dit gaan juist oor die volk Israel, oor die kerk van die Ou Testament. Dis hoekom hierdie boekrol se spesifieke mate, 20 L by 10 L, vir ons gegee word. Dis nie 'n lukrake mate wat hier genoem word nie. Dis 'n mate wat bekend is in die Ou Testament. As ons in ons Bybels terugblaai na Exodus 26, daar lees ons van die bou van die tabernakel, of as ons terugblaai na 1 Koning 6 toe, daar lees ons van die bou van die tempel, dan lees ons daar, dit is precies die grootte van die heilige deel van die tabernakel of tempel, 20 L by 10 L. Dis die vertrek net voor die allerheiligste, waar die tafel met die toonbrode en die kandelaar gestaan het, die plek waar die priesters dag na dag ingegaan het om die volk voor God te verteenwoordig, maar ook waar hulle uitgegaan het om die wet voor die volk van die Here te laat hoor. As het gaan oor die heiligdom daar in die tabernakel of die tempel, dan gaan het oor die volk wat daar in die heiligdom verteenwoordig word. Hierdie boekrol met hierdie mates bevat dus nie 'n boodskap teenoor die heidenasies nie. Dit bevat 'n boodskap teenoor die volk van God wat daar in die tempel verteenwoordig word. Het gaan ook oor God se wet wat daar uit die tempel moet uitkom teenoor sy eie mense. Dis kerkmense van wie hier gepraat word, broers en susters. Kerkmense wat die boodskap van hierdie boekrol baie indringend en baie duidelik moet hoor. Die boekrol vlieg bo ons koppe rond. En dit beteken as ons nou verder hoor wat staan op hierdie boekrol geskryf, moenie die vinger wegdraai van jouself af na iemand anders toe of na iemand buiten die kerk toe nie. Dit gaan oor jou. En so hoor ons in vers 3, waaroor gaan hierdie boekrol se inhoud? Ooreenkomstig daarmee sal al die diewe hier vandaan weggeruim word, en ooreenkomstig daarmee sal al die myneediges hier vandaan weggeruim word. Het is moeilik eintlik om hierdie vers mooi in ons vertalings uit te druk, broers en susters, maar baie letterlik word hier eerder gesê, op die een kant van hierdie boekrol gaan het oor die diewe, en op die ander kant van hierdie boekrol gaan het oor die myneediges. Mijn eerdig is, dis mense wat vals zweer. Dit wil sê, hierdie boekrol is weerskante vol geskryf oor die sonde van die volk, voor en achter, 80 vierkante meterse aanklagte. Dis bitterlik baie. En so gaan die aanklagte vooral oor twee gebooie van die Here se wet, diefstal en myneed. Nou die myneed waarvan ons hier hoor, dit is nie net bloot om vals te zweer nie, meer spesifiek word dit in vers 4 nog op uitgebreid, dit is om vals te zweer by God se naam. Die Here se naam word ydelik gebruik, dis waarom het ook so ernstig is waar het hier gaan. Die volk word dus aangekla van twee gebooie, wat ons ook self vanoggend in die 10 gebooie gehoor het. Eerst teen die derde gebod, jy mag nie die naam van die Here ydelik gebruik nie, en dan ook teenoor die agste gebod, jy mag nie steel nie. As ons terugdink aan die omstandighede binnen die volk Israel, dan word het ook vir ons meer duidelik waarin hierdie twee spesifieke sondes daar in hulle omstandighede uitgekom het. In dieselfde tyd as Sagaria was daar nog 'n profeet wat opgetree het, die profeet Haggai. En as ons gaan lees in die profeet Haggai, waaroor praat hy gedurig, dan hoor ons baie van wat hy sê het te maak met diefstal. Word nog meer spesifiek watter soort diefstal is dit waarvan hier gepraat word. Want toe die volk teruggekom het uit ballingskap, het hulle nie met hart en siel geëiwer om die huis van die Here te herbou nie. Nadat hulle teruggekom het, het hulle die tempel daar gelaat en hulle het gaan bou aan hulle eie huise. Hulle het gewoon in paleise terwyl die Here se huis, die tempel, in puin gelê het. In wese beteken dit hulle het van God gesteel. Alles wat hulle ontvang kom van die Here af en toch gebruik hulle het net vir hulle beswil en nie in diens van God nie. Daarmee saam het hulle ook voor die Here beloof, as hy eet, hulle sal die huis herbou, maar daar het niks van gekom nie. Hulle het vals by sy naam gesweer. Al daardie beloftes wat hulle voor die Here gemaak het, het hulle deur die modder getrek.
Nog meer het die volk in die normale omgang teenoor mekaar gelieg en was nie trou gewees aan alles wat hulle vir mekaar gesê het nie. Dit hoor ons ook in Sagaria 8 vers 16 en 17 as God sê, spreek die waarheid met mekaar, beoefen waarheid en 'n regspraak van vrede in julle poorte en julle moet nie mekaar se onheil in julle hart versin nie en nie die valse eed lief hê nie, want dit alles haat ek, spreek die Here. Die feit dat die Here so indringend oor die dinge moet praat is juis van dis sake wat daar in die verbondsvolk van die Here gebeur het. Nie net mense buite die kerk nie, maar in die kerk van die Ou Testament. Sien u broers en susters hoe hierdie aanklag van die boekrol reg voor die voete van die kerk neergelê word. Dit gaan oor Israëlse poorte en wat daar in hulle poorte gepraat word. Dit gaan oor Israëlse besittings en wat hulle met hulle besittings gedoen het. Dit gaan oor die verbondsvolk se harte en wat hulle in hulle harte gekoester het. En as dit gaan oor hulle geliefdes, dan gaan dit oor ons. Want dit gaan oor Christus se kerk. Wat sal die aanklag nie teen onsself wees nie, broers en susters? Diefstal? Ons? Inderdaad. Waarin die reg werk tot God se eer met die middele en die besittings wat hy vir jou gee nie, dan steel jy. Hier, in die gemeente, by die huis, by die werk, gee nie om waar nie. Ons het gesing in Psalm 24, die wêreld behoort aan die Here en die volheid daarvan. As ons iets gebruik nie in diens van hom nie, dan is ons besig met diefstal. Of wat van myn eet, om vals te sweer by God se naam, is dit ons. Weer eens laat sak ons die kop en ons erken, broers en susters, inderdaad. Christus het immers hierdie gebod vervul toe hy gesê het, laat jou ja, ja wees en laat jou nee, nee wees. As hy dit sê, dan sê hy, elke woord wat uit ons mond uitkom, dra die gewig van 'n eed, want in elke woord is God daar as getuie. En as jou ja nie ja is nie, dan verbreek jy daar die eed. En denk maar aan die beloftes wat ons al gemaak het, broers en susters, nie net in die wêreld rondom ons nie, maar vooral ook die beloftes wat ons gemaak het hier voor die Here en sy gemeente. Ouers by die doop van hulle kinders. Ons sal hierdie kindjie in die beloftes van God opvoed. Ons sal hom onderrig en ook laat onderrig. Ja, ook laat onderrig, ook deur katekisasie en deur op hoogte te wees van wat hy leer by die skool, is dit getrou aan God se woord. Meer nog, gelowiges wat voor die gemeente staan en hulle geloof bely. Ek neem my voor om die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Ek beloof om as lewende lidmaat van die gemeente my gawes gewilliglik en met vreugde te gebruik. Vir man en vrou in die huwelik, ek beloof dat ek jou sal lief hê, jou nooit sal verlaat nie, dat ek heilig saam met jou sal leef. Of ouderlinge en predikante en diakens wat in die amp bevestig is. Ek beloof om hierdie goddelike opdrag getrou en met ywer uit te voer. Hierdie beloftes is bekend, broers en susters. Ons hoor dit heel gereeld met ons eie ore. Dis mooi van ons formuliere. Ons weet presies wat ons hier voor God en sy gemeente beloof het. Presies. En wat dan nog te sê van die res van die lewe waar jou ja, ja moet wees? Maar as ons nie getrou is aan dit wat ons gesê het nie, geliefdes, dan is ons die myneediges van wie hier in Sagaria 5 gepraat word. Die boekrol met die aanklag vlieg oor ons koppe, want so gaan dit met God se woord. Hy ontbloot ons as sondaars. Jy kan nie op 'n plek gaan skuil en jou sonde gaan wegsteek asof God nie weet nie. Sien dit maar deur die Bybel en deur die geskiedenis raak. Dink aan Adam en Eva, na die eerste sonde wat gepleeg is. Hulle gaan kruip weg, maar die vyeblare het nie gehelp nie. Dink aan Kain, geen mens het gesien hoe hy vir Abel daar in die veld vermoor het nie, maar God was daar. Of koning David, hy het gedink hy het alles reg gekry om sy egbreek met Batsheba toe te smeer, totdat die Here sy sonde ontbloot het. Want Christus is die een wat die harte en die niere deursoek. Wat dan nog te sê van jouself in jou eie binnenkamer en jou eie gedagtes? Hy ontbloot jou. Hy maak dit oop.
want so werk die Here, geliefdes, genadiglik. Hy laat ons nie toe om te gaan wegkruip met ons skuld nie. Sy wet is daar, en sy wet bly reg. Jy kan probeer om jou sonde goed te praat, sy wet bly reg. Jy kan jou gedagtes vorm volgens die populaire kultuur van ons dag oor wat reg en verkeerd is, en dat later niks meer verkeerd is nie, maar sy wet bly reg, en het bly vlieg oor ons allemaal se koppe, en dis so. Het maak 'n aanspraak op alles wat daar is. En dan kom die Here deur sy wet, en hy ontbloot ons skuld. Sy rede dat ons sondag na sondag die 10 gebooie wil hoor, geliefdes, want ons wil dat sy wet ons oopsny. Ons moet daardeur gewys word op wie ons in onsself is. Want so het ons gelees in Hebreërs 4, die Here tugtig die wat hy lief het. Hy tugtig sy seuns en sy dogters. Ongelowiges word nie getugtig nie. Hulle word gestraf. Gelowiges wel. Hulle mag die heerlike tug van die Here ervaar as hy ons in sy eie hande neem en hy brei ons om te wees presies soos hy wil hê. Sy liefdesdaad van die Here as hy ons as sondaars ontbloot. En hy doen dit deur sy woord, so lees ons in Hebreërs 4 vers 12. Sy woord wat lewend en kragtig en skerper as enige tweestrydende swaard is, wat deurdring tot die skeiding van siel en gees en gewrigte en murg, en 'n beoordelaar is van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Hier sit ons, oopgesny deur die woord. Die aanklag van daardie massiewe boekrol teenoor onsself is skuldig. Hier is ek oop en bloot, miskien nie voor die oë van mense nie, maar voor God wel. En dan gebeur het soms, geliefdes, dat die Here iemand se sonde so oop lê en hy die persoon oproep tot bekering, maar dat daar dan geen bekering kom nie. En dan werk die tug inderdaad baie suiwerend. Uiteindelik word so iemand afgesny van die gemeenskap van die gelowiges. Dit het Sagaria geprofeteer. Die diewe en die myneediges wat volhard so in hulle sonde, hulle word weggeruim, hulle huise stort in mekaar, want Christus beywer hom vir die reinheid en die suiwerheid van sy kerk. Hy doen dit omdat hy sy gemeente onnoemelik liefhet en omdat hy die eer van sy Vader onnoemelik liefhet. Maar, broers en susters, daar waar op Christus se tugtiging gelet word en waar bekering kom, daar sien ons des te meer hoe heerlik Christus se tugtiging tot genesing is. Deur sy woord sny hy ons oop, maar deur sy woord werk hy ook ons wonde toe. Hy sny ons nie oop tot beskaming, dat ons gesigte moet wegdraai van alles en nog wat nie. Maar hy sny ons oop tot genesing. En dit hoor ons verder. Hierdie sesde gesig van Sagaria mag ons nie losplaas van die rest van die 8 gesigte daar rondom nie. In die vorige gesigte het ons al gehoor hoe Christus ywer vir sy kerk, hoe beskerm hy sy kerk, hoe vergader hy sy kerk, hoe regverdig hy sy kerk, hoe onderhou hy sy kerk. Hierdie gesig wat gaan oor God se vloek, staan nie los hiervan nie. Dis deel van hoe liefdevol die Here sy kerk herstel. Maar op hierdie pad van herstel, sal hy sy volk ook inderdaad tugtig, want die sonde moet heeltyd uitgewerk word. En dis goed. Dis genesend. Dis die ryk troos wat ons in hierdie gesig van Sagaria self ook hoor. Die feit van die saak is, God praat nog met sy volk. Al is het swaar nuus, is het swaar nuus uit die mond van die Here. Hy laat sy stem hoor. Hoe tragies sou het nie gewees het nie, geliefdes, as Israel so gesondig het, maar God bly daaroor stil, en hy laat hulle daaraan oor, soos die heidene byvoorbeeld nie. Hoe hartseer sou het nie wees, as dit in Israel gebeur, maar daar kom nie 'n profeet met 'n ontnugterende oproep tot bekering nie, swaar soos het mag wees. Het is genadig dat God dit doen. Want as hy het nie gedoen het nie, sou dit beteken ons is nie sy kinders nie. Sy het gelees in Hebreërs 12, as jylle sonder tugtiging is, dan is jylle onegte kinders en nie seuns nie. As
die Here ons sondes ontbloot, is het altijd tot genezing. Want het wijst ons altijd, elke lieve keer, naar Christus toe. Tuchtiging is nooit tuchtiging, als ons niet gewijs wordt op die verzoenende werk van Christus niet. Hier is die Here se woord voor ons. Ons is oopgesny. Die vloek is die vloek wat ons verdien. Maar dan sit Christus self wat kom en hy neem hierdie vloek van ons af weg. So dit baie besonders in Galasiërs 3 vers 13. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elk een wat aanhou hang. Dis wat aan die kruis gebeur het. Die vloek is uitgedelg, tot niet gemaakt. Elke aanklag op daardie boekrol van 9 meter by 4,5 meter groot, is weg. Maar laat ons wel daarop let, geliefdes. Dis slechts tot niet gemaakt vir elkeen wat deel het aan Christus, wat in hom ingeplant is. En die ware tuchtiging wys jou na hom toe. Het roep jou op, kyk na die boosheid van jou skuld. Kyk hoe groot is dit, moet dit nie ontken nie. Kyk na die hartseer gevolge daarvan. Maar wat dan? Dan vlug jy na Christus toe. Dan beleef jy daar die wond wat so oopgesny is, dit word toegewerk. Dit word gesond. Ware genesing. Nie net 'n pleister wat oorgeplak word, maar het smet nog daaronder nie. En as dit gebeur, dan roep die Here ons ook op, bekeer. Leef daaruit. Dit is altyd die eindpunt van die tug waartoe ons geroep word, geliefdes. 'N heilige lewe voor God. Die diefstal en meineed moet uitgewis word, soos alle ander sondes ook. Of dink wat het ons in Hebreërs 12 gelees? Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Ons ook nie. En solank as wat ons nie het nie, sal God ons in sy liefde ons sonde ontbloot, dat ons elke keer weer mag vlug na Christus en by hom alleen mag skuil. En hy sal ons elke keer weer lei om met ywer te soek deur sy gees om te wandel op die pad van heiligmaking. Dis waarop Hebreërs 12 uitloop. Daarom, wonderlike daarom, omdat die Here julle so tuchtig, daarom rig die slap hande en die verlamde knieën weer op en maak die paai reguit vir julle voete, sodat wat krepel is, nie uitlit raak nie, maar liewer gesond gemaak word. Nie uitlit raak nie, maar genees. Dis wat die volk Israel moes doen in Sagaria se tyd. Hulle moet op die pad van tuchtiging herstel. Die diewe en die myneediges moet bekeer, en as daar nie bekering is nie, word die onbekeerdes deur die tug afgesny, maar oor elkeen wat deur die krag van die Here bekeer, daar is dankbaarheid oor. Maak die paai reguit. Soos by hulle, so by ons ook, broers en susters. Want soos by hulle is dit ook Christus wat ons, as sy kerk heilig, maak die paai reguit. Dis wat Christus van sy gemeente begeer. Kinders wat lief is vir sy gebooie, wat reg werk met alles wat hy aan ons gegee het tot sy eer, op watter manier het ook al is. Kinders wat leef uit die beloftes wat ons voor die Here neergelê het. Gelowiges wat hulle geloofsbelydenis met ywer in waarheid uitleef. Ouers wat hulle kinders in liefde voor die Here opvoed. Mans en vrouens wat mekaar in waarheid liefhet en heilig met mekaar saam leef. Predikante en ouderlinge en diakens wat getrou doen waarvoor hulle geroep is. Gelowiges wie se ja oral in die stadspoort en op die markplein waarlik ja is en hulle nee nee. En heeltyd is Christus tuchtigend besig om ons te suiwer, geliefdes. Maak die paai reguit. Dit is tuchtiging wat ons dan ook onder mekaar in baie liefde moet bedien. Waar die paai krom is, moet ons mekaar oproep, maak het reguit. Maar kom altyd saam met die oproep van troos in Christus. Waar iemand afdwaal, moet hy teruggeroep word. Want die Here tuchtig die wat hy lief het, hoe dan nie ook ons teenoor mekaar nie. Inderdaad is dit 'n ontnugterende gesig wat Sagaria gesien het, geliefdes. Gesig wat hom met die eerste oogopslag in die binnenste van sy wese moes ontstel het. En tog 'n vertroostende gesig.
gesig waar ons die Here se eie werking met ons mag beleef. Want daar die boekrol is niks anders as Christus wat aan die woord is met sy gemeente nie. En waar Christus aan die woord is met sy gemeente, daar is uitsig vir sy gemeente. As hy ons vorm met sy eie hande, hoe soet en hoe heerlik is dit nie. Laat ons dan daaruit leef, geliefdes, uit die heerlike grond van sy beloftes, maar ook getrou aan die ernstige oproep van sy eise. Jaag die vrede na, jaag die heiligmaking na, dat niemand in die genade van God sal verachter nie. Mag ons dit doen in die krag van Godse gees. Amen. Broers en susters, kom ons sing in antwoord op die woord van die Here uit Psalm 66. Ons gaan daarvan vers 4 en 6 sing en dan bid ons saam. Ons almagtige Vader, U is regverdig en genadig en barmhartig en groot van goedertierenheid en trou. U wat die sonde nooit ongestraf laat bly nie en toch dit ook genadiglik vergewe, so ver soos die ooste verwyderd is van die weste. So kom ons in groot dankbaarheid nou voor U, Vader, omdat ons self dit mag erken en bely. Nie dat hierdie belydenis uit onsself uitkom nie, maar omdat U dit deur U gees aan ons gegee het. Want U voed elke een van U kinders wat U uitgekies het voor die grondlegging van die wêreld af al, dat ons U woord kan hoor, en dat ons het deur U gees kan glo, en dat ons daaruit in 'n lewe van volharding mag leef. En so bid ons, Vader van alle vrede, dat U ons deur die herder van ons as die skape, ons Here Jesus Christus, sal volmaak in elke goeie werk, om U wil te doen, dat hy in ons sal werk om te doen wat wel behaaglik is voor U,
aan wie toekom die heerlijkheid tot in ewigheid. As ons so u stem hoor, dan sny u stem inderdaad baie diep. Ons kan nie ontken hoe verkeerd ons is nie. Maar ons dankie dat u u stem laat hoor en ons dan wys op Christus in u liefde. En so bely ons ons skuld, omdat ons weet ons het 'n voorspraak aan u regterhand wat ook vir ons intree. Hy delg dit uit. En laat ons dan vanuit hom leef, Vader, in ware bekering, in ware opregtheid en heiligheid voor u, dat ons sal wandel met alles wat ons is en alles wat ons het, eerbiedig voor u. Dankie vir baie wat u vir ons gee, ook besittings en middele waardeur ons mag leef, maar gee dat ons ook sal weet dat niks daarvan ons eie is nie. U roep ons as rentmeesters, en ons moet daarmee werk tot die eer. En laat ons dit so ook gebruik, Vader. Laat ons nie van u sal steel nie, maar het sal aanwend in baie liefde voor u. Wil u ook so gaan waar ons baie dikwels struikel met ons monde, want die tong is inderdaad baie klein, maar soos wat die roer van een skip die hele skip se rigting bepaal, so ons tonge ook. Maar laat ons dan ook die bevryding in Christus ken, dat hy ook ons tonge nuut maak, dat ons nie hoef te lieg nie, maar dat ons in alles mag soek na die waarheid, dat ons ja mag ja wees, nie net met ons woorde nie, maar dat het ook bevestig mag word in ons dade. Seën ons Vader, dat ons in getrouheid voor u mag leef, want ons het u lief, omdat u ons eerste lief gehad het. Wil u nou met ons wees deur die res van die dag? Lei ons en bewaar ons dat ons vanaand ook weer op die regte tyd hier by mekaar kan kom. Ons bid in besonder vir broer Skalk, wat baie graag hier by ons sou wou wees, maar waar hy in die hospitaal is, wil jy hom naby wees en krag gee. Laat u wil geskied. Ons bid ook vir die gesin en familie, waar het 'n beproeving vir almal is en ook vir ons as geloofsfamilie, maar waar u ons vashou in u eie hande. Ons bid vir elkeen anders wat beproef word op soveel maniere, maar ons dankie dat ons ook daarin mag weet, dit is met u eie hande, hoe u met ons werk. Vergewe ons, Vader, en sien ons aan in u liefde. Ons bid het net in Christus se naam, ons verlosser en saligmaker. Amen. Daar is nou geleentheid vir die offergawes om opgeneem te word en dan sing ons daarna ten slotte uit Psalm 1 vers 1, 3 en 4.
Liefde broers en susters, verhef julle harte tot God en ontvang die onmisbare seën van die Here. Die Here seën u en hy behoed u. Die Here laat sy aangesig oor u skyn en hy is u genadig. Die Here verhef sy aangesig oor u en hy gee vir u sy vrede. Amen.